Avodah. Die woord waaraan Kornei ons die begin van die jaar voorgestel het. En wat fascinating is, wat drie goed beteken in een. Work, worship en service. Ons die eerste week oor werk gepraat, die tweede week oor service, en vandag sluit ons die reeks af oor worship. En as ons praat oor worship, dan dink ons onmiddellik dit. Nee. Dis die eerste ding wat as jy in die kerk groot geword het, of as jy enigszins in die kerk, ons het nou so net klaar geworship, en nou is dit een volgende gedeelte van wat ook al gebeur. Fascinating waar die woord worship vandaan kom. Psalm 63 vers 1 tot 8 sien ons hoe David die Here worship, aanbid. Soos gewoonlik, baie van sy psalms is geskryf in tye van moeilike tye. So, You are my God, I worship you. My heart long for you as I would long for a stream in a scorching desert. Wie is oud genoeg om te onthou die liquid food advertenties wat die ouens so gedrink het in die woestyne? As jy daai klaar gekyk het, as jy lus vir liquid food, is jy nie eens goed op vrugtesap nie. Dis hoe ek verlang na u Here, daai absolute ijskoue water in die warm woestyn. I've seen your power and your glory in the place of worship. Here ek het jou al aan die werk gesien. In die plek waar ons u aanbid het, ek jou al aan die werk gesien. Your love means more than life to me, and I praise you. As long as I live, I will pray to you, and I will sing joyful praises and be filled with excitement like a guest at a banquet. So wanneer ek die Here aanbid, is dit net so, ek sal opgewonde raak soos 'n gas by, was jy al ooit by 'n banquet, wat vir jou gereël is, of wat vir 'n klomp mense gereël is, wat jou van jou ingesluit, jy sit daar op en so excitement, jy weet nie, jy gaan eet nie, jy weet nie, wie gaan perform nie, ek was een keer by so'n banquet, en Johnny Clegg kom doen toe een song, dit was so insane, dit was, wow, Johnny Clegg, wow, dit is net so, was een verrassing gewees, en I think about you, God, before I go to sleep, my thoughts turn to you during the night. You have helped me, and I sing happy songs in the shadow of your wings. So by u is ek veilig. Het is so mooi psalm, man. I stay close to you, and your powerful arm supports me. Dit is so beautiful prentjies wat hy vir ons hier gee, van wie die Here is, en as jy hierdie psalm vat, en jy gaan bid hierdie hele week, elke dag, gaan meer as 'n week nodig, en is 8 verse, en hy gaan verder aan, gaan jy nogal iets uitvind van die Here, jy gaan iets beleef van hom. So, the process of assigning value to things in life is called worship or worship, the modern term for the old English worthipie. So, like, I get the brand new, this is recipe, worthipie, okay. The acknowledgement of worth. Dis waar worship vandaan kom. So, worship is, the worth of this iPhone is about 20,000 rand, so that's the acknowledgement. Dit is ook worship. Ek het so pas waarde aan die ding gekoppel. So, dit is so makkelijk, the acknowledgement of worth. Dit is om 'n waarde toevoeging te gee tot iets. Wat is hierdie ding werd? Everybody worships. The only difference is the things each person sees as being of higher worth. Inspired and inspiring people are those who go to the trouble to discover and hold on to who and what is of greatest worth. The fullness of worship must include acknowledging the worth of God and everything of value in His kingdom. Expanding worship is the largest Doxa Deo challenge right now. So ons doen elke jaar, doen ons 'n NCD, ons doen 'n meningspeiling, en wat ons nou die dag doen het, en aan die begin van die jaar, doen ons 'n NCD, Natural Church Development Study, in al ons, door al die Doxa Deo gemeentes, het kom al vir jare saam met Christian Swart, het al meer as 100,000 kerke deur het gevat, en daar is studies doen, en nie een van die vrae, wat gereleid is rondom hierdie the expanding of worship, het die woord worship in nie. So dit gaan nie oor die gesang nie. Ons ryd met die meningspeiling in Doxa, dat ek dink tweede of derde, van mense is baie happy met ons worship. Julle is happy met ons worship. Hierdie is iets anderste. En hierdie is precies die woorde, wat ek gevat het van die PowerPoint af, van die ou wat vir ons present het, die Doxa leierskap present het. Wat sien hy
is die area van groei in Doxa Deo. Hy sal ons grootste expanding wat moet plaasvind, is ons worship. Die goed waaraan ons waarde koppel. As ons geestelik wil groei, as ons wil sien dat ons na 'n volgende level toe gaan, is dit die ding. So it must include the acknowledgement of the worth of God, God se waarde, en die goed wat waardevol vir hom is in sy koninkryk. Ok, so, kom ons explore dit. The acknowledgement of worth. Ons het alles, ek het 'n waardasie gedoen op my huis, of ek het 'n waardasie, of wat is my, of ek wil my kar verkoop, so dan bel ek, we buy cars, en hulle gee vir jou waarde, en dan, en wat is die ander ouens, hulle bel bietjie rond, en dan, ok, daar's 'n waarde gegee. So, ons moet baie daarvan doen. The things each person sees as being of high worth, wat sien jy as meer waardevol as iets anderste? En the fullness of worship must include acknowledging the worth of God and everything of value in his kingdom. So ons gaan hierdie konsepte vat en vandag bietjie kyk na worship. So die eerste ding is ons praat oor ons things. Jou goeders, jou dinge. Weet, jy weet nie hoe belangrik dit vir jou is, of hoe kosbaar dit vir jou is, totdat dit weg is nie. Wat se ding sal jy, as jy het vandag verloor, onmiddellik weer wil koop? Wat se ding is heel eerste op jou versekering gesit? Dit is interessante vraag om te vraag. John Simons, die Afrikaanse leier van Doxa Deo, of die wereldleier, want hy is nou, klink verskillik, world leader, die visionaire leier, sy huis het hierdie week afgebrand. En, daar is niks. Weet, hy was in die kleerwold en kom terug. Weet, wat is die eerste ding wat hy gaan vervang? Wonder ek. Om te deal met die dinge, die things, wat weg is. Proverbs 23 say, do not wear yourself out to get rich. Do not trust your own cleverness. Jy is clever, ne? Jy is clever. Cast but a glance at riches, and they are gone. For they will surely sprout wings and fly off to the sky like an eagle. Wow. Kyk jy vir jou Lamborghini en dan, ah, gaan hy, tata. Don't wear yourself out to get rich. Het is my baie interessant, dat vanoggend se thema begin het met depressie, donkergoed wat in ons kop aan die gang is. Is jy ook bezig om jyself uit te wear, vir iets wat nie so belangrik is, vir die Here nie? So self sê, voor die Lena die woord bring, het sy gesien hierdie donkerte oor die spasie, en sy sien hoe die Godse gees het wegwaai. Mag God vandag goed wegwaai wat jou in 'n donker plek sit, wat jou laat voel, jy is nie goed genoeg nie, of laat jou laat voel, net nog 'n bietjie harder, net nog 'n bietjie meer. Do not wear yourself out to get rich, and do not trust your own cleverness. Moenie dink jy het so baie insig nie, moenie dink jy verstaan alles nie. Daar's 'n paar plekke in die Bybel waar dit staan. Ok, so, watter van jou things het te belangrik geword? Is dit al tyd om het weg te gee, ontslaat raak daarvan, of om die waarde daarvan te reduce? Watter van die dinge? Want dis worship. Wat is daarin, jy dink aan het van vroeg tot laat, jy bekommer oor dit. Wat is die dinge? Wat is jou kostbaarste besitting? Jy nou moet sê, as ek jy moet vraag. Jy gaan na eiland toe, jy mag een ding saamvat. Spel ons daar speletjies as kinders. Nee. Nie nie vijf nie, een. Psalm 6, David wat baie hy gehad het, sê, your love means more than life to me, and I praise you. Sy kostbaarste besitting is die feit dat die Here hom lief het. Dit is sy kostbaarste besitting. Here, your love means more to me, more than life to me. My hele lewe bestaan net eindelijk die belangrikste ding wat ek het. Dit is ek is geliefd. Kan jy dit sê?
I think about you, God, before I go to sleep, and my thoughts turn to you during the night. Dink 'n bietjie daaraan. Jy word in die aand wakker. Wat is daai ding wat jou wakker hou? Versus, jy word wakker en my thoughts turn to you. Here, you've got this. Here, jy het dit. Here, dit behoort aan jou. As jy in die aand baie keer wakker word en jy warrior goed, daai goed waar jy worry is, dalk vir jou besitting. Dit kan ook jou werk wees, want jou werk is so belangrik vir jou, want dit bepaal wie jy is. Dit bepaal die status wat jy het, dit bepaal hoe goed jy is, en dit is al waar jy jouself meet en waar die wêreld jou meet. Is dit ook jou kosbaarste besitting? Vers 7. You have helped me, and I sing happy songs in the shadow of your wings. So ek bly naby aan u. Aan die vlerke, in die skaduwee van die vlerke, die son gaan my nie tref, en dis waar ek hang naby die Here. Dis wat Dawid sê so. Hoe naby is jy aan hom? Met jou werk, jou familie, jou kinders, jou goed, jou kar, jou toekomsplanne, jou portefeulje, jou, hoe naby is jy aan hom? Acknowledgement of worth. Samuel 15 vers 17, Samuel said, although you, by praat met koning Saul, hy sê, although you are were once small in your own eyes, did you not become the head of the tribes of Israel? The Lord anointed you king over Israel, and he sent you on a mission. Dit sê hy, vir Saul, nadat Saul nie geluister het vir die Here nie, en een klomp gaan droog maak het, en toe Saul sê, hoorie maar, ek kan nie help, die manne het dit en dit gesê, en weet en ek wou hulle nie teleerstel nie, en hy sê, maar hoorie, is jy nie koning nie? Het God jou nie aangestel as koning nie? Al is jy klein in jou eie oog, God het jou aangestel, en jy op 'n mission gestuur. Acknowledgement of worth begin baie keer by hier, wat is jy werd? Wat is jy werd? En ek praat nie van, as jy nou moet doodgaan, wat gaan uitbetaal, of wat is jou net worth nie, want ons kan gou Google wat is enige celebrity se net worth, o, is dit wat hy werd is? Lukas 12 vers 6, praat Jesus, are not five sparrows sold for two pennies, yet not one of them is forgotten by God, indeed, the very hairs on your head are all numbered. Ek hou van hierdie, waar hy sê, but Afrikaans sê, al die haar op jou kop is geteld. If the hairs on your head are all numbered, en hier lê haar, en die Here kom voorby en tel die haar op, dan kan hy sê, Suzel was nommer 374. Imagine dit. Imagine dit. Elke haar van elke mens op hierdie planeet is getel. Nou by my nie baie werk nie. Maar ek sien van julle het sulke bos haar oor. En hy sê, don't be afraid, you are worth more than many sparrows. So, ek sorg vir die voels, maar jy, ken ek jou so intiem, ek weet precies hoeveel haar op jou kop is. Hoekom sal, men as, is dit die type inligting, dink jy, wat belangrik is om erns te hee? Dat is ons goed, weet jy, dit is nie een boks vol smarties, jylle botel vol smarties, en jy wil precies het, en dit is baie. As hy begin laag word, dan nie, ons moet weer begin optop. Maar die Here doen moeite om uit te figure en te weet hoeveel hare daar op jou kop is. Hulle is getel. Jy is baie meer werd as die voels. En dan natuurlijk hierin wat Petrus sê. Petrus 1, jylle weet ons wat God betaal het om jylle los te koop van die sinlose leefstijl wat jylle van die voorouers oorgeërf het. En die losprys was nie dinge wat vergaan, soos goud of silver nie. Inteendeel, dit was die kosbare bloed van Jesus. Die Here het met sy bloed betaal vir jou. Jou waarde is Jesus Christus se lewe. Hy het nie negotiate vir 'n cheaper prys nie. Hy het nie gekom en sê, luister, maar kan ek vir hierdie een net, weet ek, 'n stukkie naal gee nie. Nee, my hele lewe gee hy vir jou, sy hele lewe. Dis wat jy werd is. Kyk 'n bietjie rondom jou. Kyk na die mense rondom jou.
almal van hulle is werd Jesus Christus. En dit het Jesus self besluit. Wow. Wow. Dit bring my onder spanning as ek hoor, want dit maak beteken dat as elke mens wat ek sien, selfs die wat ek voorbij die straat ry, wat in die asblikke krap en wat daar, hulle is ook Jesus Christus werd. Glo ek het regtig? Of dink ek, ek sal ook 'n bietjie meer werd sal? Acknowledgement, acknowledging the worth of God. Wat is die Here vir jou werd? Openbaring 4, fascinating gedeelte, in, na die sewe briewe wat uitgegaan het na die gemeente toe, dan begin het die, waar hulle vir Johannes sê, Johannes, die engel sê vir Johannes, kom op na die troonkamer, dan wys ek vir jou. Weet, en die, ons sê altyd, weet, as jy kyk na Hebreërs 4 vers 12, dan is dit daar, ons kan namens met vrymoedigheid in die troonkamer van die Here, vers 16, therefore let us approach the throne of grace with boldness, so we may receive mercy and find grace to help us in time of need. Okay, so ons kan met vrymoedigheid in die troonkamer van die Here gaan, en hier gaan hy in die troonkamer van die Here in. En dit is nie a scene uit a movie van die typische troonkamer, of soos wat het sal lyk in die Britse paleis nie. Dit is weird. Okay, daar is a troon, wat die hele tyd bezig om donder weer te, in licht. En, daar is 24 ouderlinge met wit kleren aan, wat kroon aan het, en dan is al 4 kreature, wat een van hulle het een mense gezicht, maar hulle het 6 vlerke elke dag, en al wat hulle die hele dag lang doen is, dis wat hulle sê, is, day and night, they never stop saying, holy, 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 Lord God, the Almighty, who was, who is to come. Dag en nacht, so dis wat gebeur as jy daar instap, dit is nie, en die troon is so elaborate, en so mooi, en so beautiful, en die Here wat daar sit, is die woord wat gebruik, die ewige een, die een wat staan, die al die tye, jy, ons kan met vrymoedigheid daar instap, en ek hou van sy titel, the one who was, who is, and is to come, hy het vir Moses gesê, ek is, hier sê, who was, is, and is to come, dit is nog groter uitbreiding van sy titels, hy deur die eeuwe, deur die tye, deur verskillende eras, deur verskillende dimensies bestaan hy al vir ewig, dis die Here. En wat dan gebeur is, bietjie verder sien ons, dat die ouderlinge op dan staan, as hierdie diere dit sê, hulle krone vat, dit wat, alles wat hulle bereik het, die 24, en het voor God so troon neergooi. Our Lord and God, you are worthy, en dan sê hulle, to receive glory, and honor and power, because you created all things, and by your will they exist and were created. So, alles wat ons is en alles wat ons het, kry ons in elk geval van u af. So, u is waardig om dit te doen. Dit is a next level worship hierdie. Dit is next level worship. Dit is alles oorgee. Dit is alles. Glory, honor, in power. Hy is waardig of all the glory, all the honor, and all the power. Waar hou jy nog so'n bietjie glory vir jouself? What glory are you clinging to? Kyk, jy moet weet, ek kon 100 meter hardklop in 10 flat, hoor. Die Here het jou daai vermoë gegee. Jees, ek maak net sens van hierdie ding. Wat eer hou jy nog vas aan? As iemand vir jou, as jy nodig het om te hoor, jy, dit was oulik wat jy gedoen het, wow, of die approving look in mense se oë wat vir jou kyk en sê, wow, daar is eer waarin jy wil vashou. Wat a power are you clinging to? Nou denk jy, ach, wow, ek het nie baie power, jy het ongelooflik baie power, jy het mense wat jy rondom jou beïnvloed, hier in jou kop, you've got power is going on here, word verander die vernieuwing van jou denken. As jy hier so een klomp vreemde goeders dink, of dink ek is net werd, wat hy sê daarvoor, ek is nie Jesus Christus werd nie, het jy besluit om jou power te vat en nie dit te glo nie. What power are you still clinging to?
ek het die power om leuns te glo oor myself, oor my kinders, oor my lewe, oor my toekoms. God verdien al daai goed. Here, ek gee my donker gedagtes vir u. Because that you deserve all the power. I want your thoughts. I've got the mind of Christ. Here, ek wil nie eer hê vir enig iets nie. Wees baie versigtig. Wees baie versigtig wanneer mense vir jou eer en lofprys en gee. Een week van klere neergooi en takke neersit en Jesus ry met 'n donkie in. Een week tot hulle sê kruisig hom, kruisig hom. So selfs Jesus weet daai paradoks. Wees baie versigtig for the honor of people. Hy kry al die eer. En hy kry al die heerlikheid. Acknowledging the worth and everything of value in his kingdom. Is sy koninkryk vir jou belangrik? Sy wêreld. As Jesus sê, time's up. Kingdom of God is near. Soos hy gesê het. Weet, hy sê, weet het, die koninkryk van God is hier. Doen ek moeite om uit te figure wat is die koninkryk van God en is ek besig om dit waardevol vir myself te maak? Weet, wat is daai goed? Weet, ons het in Doxa probeer ons woorde daar vergewe, want dit raak 'n bietjie moeilik. So ons sê faith that reaches the lost. So lost is vir hom belangrik in die koninkryk. Is mense vir jou belangrik in die koninkryk? Met hoeveel mense het jy hierdie week kontak gehad wat nie glo nie? Het jy 'n geleentheid gebruik om te sê, maar Here, hierdie persoon is belangrik vir u, hoe kan ek hom vertel van u? Praat hierdie week met 'n ou, hy sê, hy gaan koop 'n mat, 'n persiese tapijt by 'n winkel, en die vrou wat hy aan hom verkoop is, 'n moslim vrou, en hy beleef, hy moet vir haar vertel van Jesus. En dit is weird, want sy is moslim, en hy sê vir haar, luister, kan ek jou vertel van Jesus? Sy sê, o ja, die profeet. Hy sê, nee, die een wat gesterf het en opgestaan het uit die dood, en wat maak dat jy ook uit die dood uit kan opstaan. Hy sê, en net daar kom sy tot bekering. Toe sy hoor, hy sê, haar lyf begin so roek, toe sy hoor, sy is ingesluit in die opstanding. Do I have faith? Here, dis die koninkryk. Love that heals the pain. Here, hier is goed in hierdie land aan die gang. Hier is goed in hierdie wêreld wat so seer is. Kan ek liefde gee wat dit kan verander? Kan ek liefde gee wat 'n ou se wêreld kan herskryf? And hope that restores what is broken. Here, daar's goed wat sistemies verkeerd is in hierdie land, in hierdie wêreld. En ek het hoop. U gesê, dit moenie so wees nie. Laat u koninkryk hier kom. Laat u geregtigheid hier geskied. Het jy 'n waarde? Do you value his kingdom? Is daar 'n worship by jou as dit kom by sy koninkryk? Faith, love and hope. Daar is verlorenes, daar is die wat in pyn is, en daar is goed wat stikkend is. Here, wow, ek moet erken, partykeer as ek die lus nie, partykeer as ek besig met my eie goeders, ek moet nou by 'n volgende plek wees. Ek het soveel distractions wat my aandag aftrek, dat ek nie eens by hierdie goed kan uitkom nie. Of ek hou myself so besig met een van die goed wat ek worship, my werk, dat ek nie nou nog regtig tyd het vir dit ook nie. Kijk, en dis waar het hierdie reeks gebore is. Hierdie reeks is gebore uit, ons het nou die vorige reeks gehad, Made for a Mission, en aan sê, maar waar moet ek dit nou nog inpas in my lewe? Ek dink het moet eerste wees. Die ander goed volg later. Matthew 13, praat Jesus oor die koninkryk. Hy sê, the kingdom of heaven is like treasure buried in a field. What a man found, that a man found and reburied. In his joy, he goes and sells everything he has and buys that field. Dis eintlik sneaky, nie? Jy ontdek jy skat op 'n ander ou se plaas. Jy maak hom mooi toe. Jy gaan terug, jy verkoop alles wat jy het en koop die ou se plaas. Sodat jy daai skat kan hê. Hy sê, wat jy doen? Again, the kingdom of heaven is like a merchant in search of fine pearls.
When he found one priceless pearl, he went and sold everything he had and bought it. Jo. Dis Jesus se woorde. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en alles word vir jou bygevoeg. Dis wat hy sê. Verkoop alles wat jy het, gee alles weg wat jy het sodat jy hierdie een ding kan kry, dis sy koninkryk. Sy wêreld. Wow. Jesus maak dit nie maklik en eenvoudig vir ons nie. Het dit voel vir my die CSV kamp het vir my gelieg. Het geen net jou hartjie vir liewe Jesus. Nee. Verkoop alles wat jy het, alles wat vir jou ooit gaan werk, alles wat jy ooit gaan wees, alles soek hy. Ek wonder hoeveel van ons het dan gereageer. Steek uit jou hand op. Ons vang jy met, gee net eers jou hartjie vir liewe Jesus. Nee, jou hart is, by jou skat is, daar is jou hart ook wees. Dis jou alles. Jou hart is al reeds jou alles. Filippense 3, skryf Paulus, my goal is to know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being conformed to his death, assuming that I will somehow reach the resurrection from among the dead. Hy sê, al wat ek begeer is om hom te ken, die krag van sy opstanding te beleef en saam met hom op te staan. Dan gaan hy verder, hy sê, not that I have already reached the goal, or I am perfect, but I made every effort to take hold of it because it also have been taken hold. Because I also have been taken hold of Christ by Christ Jesus. I say, ek doen elke effort om dit vas te vat, want Christus het my so styf vasgehou. Ek het dit nooit gesien nie. Ek het dit eers onlangs gesien. Ek is besig met ek kyk gereeld na die kunstwerk van Rembrandt van die verlore seun en ek het begin fokus net op die verlore seun, die een wat deur die vader vasgehou word. Daai is die prentjie wat ek daar kry. Van 'n Jesus wat jou vashou en vashou in the shadow of his wings. Ek is hier by Jesus. This worship. Alles, al die ander goed, maak nie saak nie. So, do you want to take hold of Jesus? Dis die een vraag, wat ek hier vandag, dis wat ons gaan eindig. Ons gaan nie nou 'n song sing nie, want dit is 'n gedeelte van worship. Maar soos wat jy nou gehoor het, worship is baie meer. As jy net op 'n sonoggend hierso worship, is dit nie worship nie. Dan is daar ander goed wat vir jou belangriker geword het as Jesus self. Hierdie is vir my 'n groot challenge. Want ek kyk na my goed. As daai weg is, daai weg is, as daai weg is, daai weg is. Gaan ek okay wees? Ja. Because I'm holding on to Jesus, who so passionately is holding on to me. Here ek aanbid U, want U is my alles. U is my alles. Ek wil so ver gaan om te sê dat ek dink 'n groot deel van my mental health probleme het ontstaan omdat ek ander goed begin worship het. En toe daai goed nie gebeur nie, toe klats hierdie koppietjie van my uit. So myself the challenge en te sê, kan ek met confidence, want dit vat iemand met confidence, iemand met wat sê, yes, Here, ek kan met confidence die troon, want hy het alles gedoen op die kruis, so dat jy sy troonkamer kan ingaan, maar as jy daar kom, weet een ding, jy val neer, jy vat daai kroon, wat ook al vir jou van value is, en jy gooi dit voor sy troon, en jy lê, jy sê, you are worthy of it all, alles kom in elk geval van u af, alles, kan jy dit doen? Kan jy dit doen en na hom toe gaan en toelaat hy jou embrace? Wat is jou waardevolste besitting in jou lewe? Wat is belangriker as die lewe self? Kom ons bid.
Here, dankie dat ons voor U kan kom, Here, en kan sing, Here, en so nou en dan goeikies doen wat sê U is ons God. U is die enigste een. Dankie dat ons met vrymoedigheid dit kan kom doen. Maar Here, ons het vandag gehoor, U soek alles. U soek ons, U is lief vir ons, U wil ons vashou, Here. U het U lewe gegee om by ons te wees. Al die goed wat ons het, en al die ander goed, Here, dis goed wat U in elk geval vir ons gee. U gee vir ons alles wat ons nodig het, awesome. Die feit dat ons hier is vandag, die feit dat my hart nog kan klop vandag. Dis die dag wat U gegee het, Here. U is waardig om aanbid te word in hierdie dag. Here, alles wat ek het, Here, U is waardig om dit te vat. Dit behoort aan U. Vat dit. My familie. My huwelik. My achievements. Dit wat ek dink ek beheer oor het, Here. Alles. Alles vir U. Here, ons wil, ek wil, na 'n volgende vlak beweeg, as dit kom van my belewenis, van hoe ek in hierdie wêreld is. Dat ek sal weet ek is in hom, maar ek is definitief nie van hom nie. Want ek is in die skadu van God Almagtig, en ek word styf vasgehou deur U self, Jesus. En daarom gee ek alles, alles vir U. Amen. Amen, amen. Baie welkom by Doxa Day Linden. Is lekker dat julle ons kom join het vanoggend. Ek wil julle herinner, ons praat elke week van Join the Mission en ons het direct na hierdie diens, tydens die tweede diens, het ons 'n Join the Mission gesprek. So ons sê dit is onmoontlik om 'n vernoot te kan word of 'n lid te kan word van Doxa Day Linden. Jy word 'n vernoot want Jy sal my nie glo nie, maar ons doen saam hierdie. So ek wil julle uitnooi. Die Heer is besig met hierdie 5 love and hope. Hy is besig met hierdie belangrike dinge en ons as Doxa Day Linden wil so graag fokus op hierdie belangrike dinge waarop hy fokus. En my uitnodiging is, wil jy saam wees? Wil jy saam deel wees van wat belangrik is vir die Heer? So as julle nie te veel vanoggend hierso of as julle al kort rukkie hierso is en julle wil net vra maar, jy weet, wat is hierdie volgende tree wat ek kan gee om deel te kan wees waarmee die Heer besig is, kom join ons in hierdie Join the Mission gesprek. So ek gaan direk hierso na die diens buite wees by die TV, daar's 'n Join the Mission stasie. Sê net jy wil deel wees van die gesprek, dan het ons hierdie. So dis 'n lekker gesprek, moenie worry nie. Ons praat oor die Here. So dis altyd goed. So dan het ons ook 'n WhatsApp groep waar ons julle herinner, so enigiets van die mannekamp af, soos julle gesien het met die Fusion kamp, met die halftime, wat ook al dit mag wees, belangrike inligting, goed waarvan jy moet weet, stuur ons uit op hierdie WhatsApp groep. So julle kan ook net met ons kom chat as jy nie deel is van dit nie, of ook ons hier buite ontmoet, daar is 'n geleentheid vir jou ook om op te sign vir die WhatsApp groep. Niks spam nie, admin only, dit is baie belangrike kommunikasie vir ons en vir julle. Ek wil julle herinner aan ons community muur, enige groepe van klein groepe af tot belangrike groepe, maar ek wil vir julle storie vertel oor net hoekom dit belangrik is om deel te wees van community. So ek weet nie van julle nie, maar ek love games in terme van soos Scrabble en 30 seconds, wat ook al dit mag wees, niks Monopoly nie, dit is nie van die Here af nie, baie seker af van. Maar eendag speel ons 30 seconds en hierdie persoon staan hier voor en hy moet nou hierdie kaartjie begin verduidelik en maar jy sien soos hy klatsch uit en dan kom maar 'n bietjie woorde en dan sit net soos ek verstaan nie wat jy nou gaan nie soos en die hele tyd probeer hierdie persoon 'n persoon verduidelik en so vers wat hierdie persoon verduidelik besef ons net hierdie persoon of hierdie ding wat hierdie persoon verduidelik bestaan glad nie. Daar's geen manier hoe hy dit verduidelik dat so iets, jy weet, dat enigiemand weet wat hierdie is nie. En toe die ronde klas toe wys hy moes Kersvader verduidelik. En dis my eintlik so snaaks gewees want dit is so obvious. Na die tyd kan jy besef maar jy weet dit is wie Kersvader is en dis hoe hy lyk, daai tipe goed. Dis eintlik so maklik, maar in die pressure van die situasie en die pressure van die seisoen is dit onmoontlik om iets so eenvoudig raak te kan sien. Maar dit is wat amazing is van 'n klein groep en community. Mense kan na die tyd na jou intoekom en in daai seisoen van pressure en moeilikheid kan hulle intree en sê maar
hier is wat jy sukkel om raak te sien, hier is wat ons raak sien, hier is hoe ons jou help kan verduidelik in dit. So, as jy sukkel om Kersvader in jou lewe te verduidelik, asseblief, kom join community. Sorry, is lang pad, maar ek dink dit is nogal so 'n interessante prentjie rondom dit. So, asseblief, as jy behoefte het of belangstel, kom gesels met ons ook na die tyd. Dan, manne, ek wil julle herinner aan die mannekamp, dis die 8 tot die 13 Oktober, kan ek en jy die waarde van God acknowledge, die value van alles in sy koninkryk acknowledge vir die man wat hy vir my en jou gemaak het om te wees. Ek gaan nie te lankie stilstaan nie, want het gaan lang vat as ek begin stilstaan rondom hierdie, maar as jy meer vraag het, asseblief kom gesels met my, weer eens ook op die WhatsApp groep, gaan ons hier registrasie skakels oor dit kommunikeer, so asseblief kom join ons met dit. En so gepraat van kamp, laas week het ons die Fusion kamp gehad, so ons sal volgende week bietjie meer feedback gee rondom dit, maar ons het oor die 700 tieners gehadel. Kan sê dit selwe uit, nie? Dit is oor die 700 tieners wat net sê, Here, hier is ek, wie is jy wat Hovie is, en wie is ek wie Hovie is in jou oë. So, en grotendeels gee dit ons vir die, dit is die geleentheid wat ons het om in skole te kan bedien, om meer tieners te kan bereik as net op 'n sonoggend in ons Fusion. En dit maak het moontlik vir julle wat vir ons gee. So, julle sal sien op die stoele is daar 'n koevert wat julle bydra kan lewer tot die koninkryk. Dit gee vir ons geleentheid om spasie te kan bedien waar ons nie noodwendig kan nie. So, as jy voel die Here stuur in jou hart om te verskil te kan maak in koninkryk, nie net om te kan gee omdat ons vra nie. Asseblief, reageer daarop. Julle kan cash gee of kontant gee en dit in die boksie sit soos wat julle uitbeweeg, of julle kan dit so ook elektronies doen. Dan het ons 'n baie lekker koffie buite. Ons het vanoggend alles geset op reg vir koninkryk en toe begin dit reën. Ons baie dankbaar vir die reën, maar toe skuif ons net alles binnekant toe. So daar is koffie hierso agter in die voorportaal, maar Luna's is ook daar as jy wil Luna's lekker koffie geniet. So asseblief geniet community. Met ander woorde, daar's tee ook, maar anyway. Gebed, soos wat ons uitbeweeg, is jy geleentheid vir gebed vir jou, is 'n span wat jy graag sal ontvang. As jy sukkel om te sien, maar ek weet nie hoe is ek worthy in die prys van wie Jesus is nie. Asseblief, kan ons saam met jou in gebed intree. Moenie geleentheid mis vir ons om jou te kan bedien in hierdie spasie nie. Sien julle by Join the Mission gesprek, hê 'n geseënde Sondag verder, tot ziens.